As jy kan teruggaan na Sandra as 'n 16-jarige, wat se raad sou jy vir haar gee? Ek was maar altyd baie introvert geweest eintlik en skaam. En op daai ouderdom het ek sekere dinge al reeds geweet en wat kon ek my opinie oor uitspreek. Ek wist net ek het van die goed al jonger ontdek, jy weet. Ek het nie ja, ek sê vir daai Sandra sê, wees net nog vryer. Wees vry. Moenie laat goed jou inhok nie. Maar wees verantwoordelik. Wees vry. Jy weet daai twee gaan altyd saam, vryheid en verantwoordelikheid. Wees verantwoordelik, maar wees ook vry. Wees vry.